Ontkoppelde stelsels is soos 'n deurmekaar web wat bedrywighede vertraag en chaos skep. Spanne bevind hulself dikwels besig met onvolledige inligting, wat lei tot frustrasie en ondoeltreffendheid. Dit is 'n stille produktiwiteitsmoordenaar. Operasionele ondoeltreffendheid, geïsoleerde databewaarplekke dwing spanne om met onvolledige inligting te werk, wat prosesse en samewerking vertraag. Inkonsekwente kliëntebetrokkenheid, gebrek aan stelselbeleining lei tot gemengde boodskappe en onsamehangende diensinteraksies. Hulpbronvermorsing, dubbele werk vind plaas in prospektering, uitreik en databestuur sonder gedeelde platforms. Vertraagde besluitneming, verouderde of teenstrydige data verhoed rats, bewysgebaseerde sakekeuses. Analitiese blinde kolle, geïsoleerde stelsels verberg die volledige kliëntlewenssyklus en belemmer veldtogprestasie-insigte. Voorspellingsuitdagings, uiteenlopende databronne benadeel akkurate voorspelling van verkoopspyplyne en bemarkingseffektiwiteit. Ten slotte, ongeïntegreerde bemarkings- en verkoopsplatforms ondermyn beide besigheidsresultate en kliënteverhoudings. Naatlose integrasie tussen hierdie stelsels is noodsaaklik vir operasionele doeltreffendheid en datagedrewe strategie. Dankie dat u by ons aangesluit het.